Rik is Nels glad nie skrikkerig vir die verhoog nie. Al moet hy die concertina en gitaar voor duisende mense tokkel. Maar op 26 januari van jaar het die senuwees geknag voor maar net so 150 gaste en vriende. Op die dag het die veelzijdige muzikant die knoop deurgehaak met die sangeres Lisa Bronner. Ach, dit was die lekkerste trouw waarby ek al ooit was. Ja. Ja, en die mooiste, ek moet vir sê. En die trouw was hier ons nou is, nie? Ja, die trouw was by Forever Resort Centurion Hotel geweest. En dit was sprookjes mooi geweest. Is het van gevat tot so half vijf uur? Ja. Ja, en ons het gedans, ons het rarig. Ek het myself beloof, die dag as ek trouw, gaan ek my trouwe omdans. En dit was rarig soos wat het was. Die twee se paie het interessant genoeg by een van my vertonings gekruis. Die enigste oopse plek wat daar was, was langs Rikus geweest. Daar kom toe een ou oom na Rikus toe. En hy sê toe vir Rikus, yes, Rikus, jy is een regte legende in hierdie musiekbedrijf. Asseblief, kan ek een foto saam met jou en jou prachtige vroukie kry. En net daar, ek is so geskok, ek doe net vir die oom, nee oom, ek is glad nie sy vrou nie. En Rikus sê toe, ewe ernstig, nee oom, dis nie my vrou nie, maar sy is my verloofde. Kijk, een man is mos een man, haar aantreklikheid, haar looks het my helemaal eerste getrek en toen ze nou begin gesels en ek sien, sy sien net mooi nie, weet, sy het een goeie hart ook en sy kop op haar skouers toe by die gog aan my jy. Riek is het aanvankelijk naam gemaakt as instrumentale tovenaar, maar kan deze dan ook solo sanger achter sy naam skryf. So, hoe voel het nou vir jou om as solo kunstenaar jou ding te doen? Dit is helemaal anders as wat ek gewoond is aan. Jy weet, as ek vir Bok van Blerk of iemand gespeel het, dan my plek op die verhoog was altyd rechts van wie ook al ek gespeel het. Nou staan jy voor in die middel, die mense kom om vir jou te kyk en jy moet vir hulle stories vertel. Jy moet vir hulle vertel waar jy hulle kies gaan in. So dit is heeltemal een ander bolgame, maar dit is so lekker, moet sê. Omdat jy niet jy is, omdat jy hart van goud is, omdat vrede daar by jou is. Lisa self spog met twee series, sowel as verskeie nominaties vir musiektoekennings. Ek het groot geworden in musiek. Ek het op een tyd saam my male het ons in die tronke gegaan en vir die gevangenis met die band gaan sing en eintlik meer die gospel ingevat in die tronke. En dit is waar ek rarig passie ontwikkel het vir dit, want ek kon sien hoe dit mense se lewens verander, hoe hulle in hulle slegte gara omstandighede kan net vir 'n oomblik terwyl jy sing kan ontsnap uit die harde realiteit uit. En dit is waar ek besluit het, ek wil dit gaan doen. Ek wil 'n verskil gaan maak in mense se lewens. Ek het gedink as ek jou hart wou wen, moet ek harder probeer. By 'n rugby geleentheid waar sy opgetree het, het Steve Hofmeyer haar raak gesien en toegenooi om op sy program Dis Hoe Dit Is met Steve te verskyn. Ek kon dit nie glo nie, want ek het nog nie eers 'n CD gehad nie, ek het nie 'n platenmaatskappy gehad nie, ek het niks gehad nie. En dit was toe vir my 'n belewenis geweest. Dit was lekker geweest om daar te kom, die ligte, die verhoog. Dit was my eerste groot vertoning wat ek toe gedoen het. Taste of Stardom, soos hulle sê. Ja, ja. Deesdae skryf sy haar eie liedjies en het juist hierdie een spesiaal vir Rikus geskryf. Rikus skryf ook self. Hy het geen formele musikale opleiding nie en maak al musiek vanat hy jong kannetjie was. Jy weet, al wat sê was, ons is gebore aan my, maar dit is rarig so. Ek het groot geword in so huis, familie wat allemaal musikaal is. My pa het 'n orkest gehad en uit elke saterdag aand het hulle by Buffelspoort een dans gehad, vir sekere 20 jaar, so ek het daar groot geword op die verhoog in my kot, en toe ek nou net so mooi kon begin praat, het my ma vir my dromstelletjie gekoop, en toe ek so begin eerst dromme gespeel, en dan raak ek na so paar maanden verveeld, dan al die instrumente was in die huis, so dan vat ek weer die kitaarkie bietjie, of die basgitaar, of wat ek ook al. My heel eerste, jy sal my nie geloof nie, orkest optrede saam my pale, was ek 6 jaar oud. Toe gee my pa een keer vir my die basgitaar, toe sit levendig op
RSG geweest daai tijd voor Concertina Club. Toe, dit was de eerste keer dat ik in een band gespeeld heb. Toen speel ik zo een liedje basketbal. Some broken hearts never mend. Some memories never end.